Hello and welcome. Today's story is all about a woman exploring Cape Town using different modes of transport. Let's join her in the adventure. Kaapstad is my gunsteling stad om te besoek. Cape Town is my favorite city to visit. Vandag gaan ek die stad verken. Today I'm going to explore the city. Ek kontak 'n Uber om my tot by die waterfront te neem. I order an Uber to take me to the waterfront. Daar koop ek 'n kaartjie vir die toerbus. There I buy a ticket for the tour bus, waar mens op en af kan klim. Where you can hop on and off. Ek sien pragtige dele van Kaapstad. I see beautiful parts of Cape Town. Die bus stop by 'n bushalte en ek klim af. The bus stops at a bus stop and I get off. Ek loop deur die strate. I walk through the streets. En koop blomme naby die treinstasie. And buy flowers near the train station. Die treinstasie is baie groot. The train station is very big. Die skedule wys hoe laat treine vertrek en aankom. The schedule shows when trains leave and arrive. Die trein na my voorstad is al klaar weg. The train to my suburb has already left. Na ek lekker rondgestap het, after walking around happily, besef ek ek is te ver van 'n bushalte af. I realize I'm too far from a bus stop. Ek stop 'n taxi en vra. I stop a taxi and ask. Kan u my by die bushalte aflaai? Can you drop me at the bus stop? Die man is baie vriendelik. The man is very friendly. Ek is dankbaar dat ek nie verder hoef te stap nie. I'm thankful that I don't have to walk any further. Ek klim op die eerste bus. I get on the first bus en ry terug na die waterfront. And ride back to the waterfront. Op pad terug in die Uber. On the way back in the Uber, ry ons verby die lughawe. We drive past the airport. Ek sien hoe 'n vliegtuig opstyg. I see an airplane taking off. Dit is wonderlik om soveel verskillende vervoermiddels in een dag te gebruik. It is wonderful to use so many kinds of transport in one day. Are you enjoying these videos? Give this video a like and hit subscribe. It really helps us bring you more fun Afrikaans stories. Let's look at 10 new words you've learned from the story. Stad, stad. Kaartjie, kaartjie. Toerbus, toerbus. Bushalte, bushalte. Trein, trein. Treinstasie, treinstasie. Skedule, skedule. Voorstad, Voorstad. Lughawe, Lughawe. Vliegtuig, Vliegtuig. Awesome! Now it's your turn to speak. Repeat each sentence after me. It doesn't have to be perfect, just do your best. Kaapstad is my gunsteling stad om te besoek. Vandag gaan ek die stad verken. Ek kontak 'n Uber om my tot by die waterfront te neem. Daar koop ek 'n kaartjie vir die toerbus, waar mens op en af kan klim. Ek sien pragtige dele van Kaapstad. Die bus stop by 'n bushalte en ek klim af. Ek loop deur die strate en koop blomme naby die treinstasie. Die treinstasie is baie groot. Die skedule wys hoe laat treine vertrek en aankom. Die trein na my voorstad is al klaar weg. Na ek lekker rondgestap het, besef ek, ek is te ver van 'n bushalte af. Ek stop 'n taxi en vra: "Kan u my by die bushalte aflaai?" Die man is baie vriendelik. Ek is dankbaar dat ek nie verder hoef te stap nie. Ek klim op die eerste bus en ry terug na die waterfront. Op pad terug in die Uber ry ons verby die lughawe. Ek sien hoe 'n vliegtuig opstyg. Dit is wonderlik om soveel verskillende vervoermiddels in een dag te gebruik. You're doing so well. Let's listen to the story one more time, this time without translations. See how much of it you can understand on your own. Kaapstad is my gunsteling stad om te besoek. Vandag gaan ek die stad verken. Ek kontak 'n Uber om my tot by die waterfront te neem. Daar koop ek 'n kaartjie vir die toerbus, waar mens op en af kan klim. Ek sien pragtige dele van Kaapstad. Die bus stop by 'n bushalte en ek klim af. Ek loop deur die strate en koop blomme naby die treinstasie. Die treinstasie is baie groot. Die skedule wys hoe laat treine vertrek en aankom. Die trein na my voorstad is al klaar weg. Na ek lekker rondgestap het, besef ek, ek is te ver van 'n bushalte af. Ek stop 'n taxi en vra: "Kan u my by die bushalte aflaai?" Die man is baie vriendelik. Ek is dankbaar dat ek nie verder hoef te stap nie. Ek klim op die eerste bus en ry terug na die waterfront. Op pad terug in die Uber ry ons verby die lughawe. Ek sien hoe 'n vliegtuig opstyg. Dit is wonderlik om soveel verskillende vervoermiddels in een dag te gebruik. Fantastic work today. Keep listening, reading and speaking. Every little bit counts. Can't wait to see you in the next story. Goodbye.